Ek groet jou in die kostbare naam van die Here Jesus. Ek wil net van Amanda Loftus hier, voorreg om saam met jou te wees. Welkom, ons gaan gesels oor 'n paar interessante dinge. En dan wil ek net vir David en Iresa Sabbert, wat hierdie program moontlik maak, sê baie dankie. En dan vir Wiekus, wat baie geduld het met die opnames. Hy het baie geduld. Amanda, ons het gepraat. En jy het gepraat oor die wederkoms, die wegraping. Nou het ons die begrip, Jesus kom op die wolke. En nou is hier 10 maagde in Matteus 25. En hy kom om middernag. Ja. En hierdie 5 skrik, want hulle olie is klaar. Ons, dit is 'n interessante program. En nee, theoloog gaan met mekaar verskil. Baie. So jy gaan vra, ek beloof, daar gaan mense wees, predikers, wat gaan sê, ons verskil met julle. Jy mag, ja. Jy is welkom. Al wat ek net wil sê, en ek Amanda wil sê, my broer, my sister, of meneer, mevrou, my juffrou, as jy nie weer gebore is nie, kan jy nie eens die koninkryk van God sien nie. Jesus sê vir Nicodemus, jy moet weer gebore word om te kan sien. Jy sien wanneer jy die Here aanneem, wanneer jy erken dat jy sondaar is, jou sonde bely, en die Here aanneem as jou enigste verlosser, want hy sê jaloerse God, hy is die weg, nie 'n weg nie, hy is die waarheid, nie 'n waarheid nie, en hierdie weg en hierdie waarheid lei na die lewe, die ewige lewe. So Amanda, ek weet nie wat jy sal sê oor hierdie begrip nie, want daar's mense wat nie bekommerd is nie. Ek praat vanoggend met Wynand van Radio Kansel, en hy sê wat hom hartseer maak, soveelheid mense wat afgedwaal het, wat nie die Here dien nie. Of wat snaaks begin glo. Hulle snaaks glo die snaakste goed, nie wil? Ja, hulle glo die snaakste goed. Dit is interessant. Ek wil lees net uit 2 Korintiërs 11 vers 3. Pas op, as julle nie lig loop, sal julle ook verlei word om nie meer so lief vir Christus te wees, soos vroeger nie. Julle gee my slapelose nagte, sê Paulus. Ek lees uit die boodskap. Julle glo elkeen wat deesdae daar by julle kom preek. Ook al praat hulle oor heeltemal 'n ander Jesus as ek. Sjoe, dis hartseer. Hy sê, of het ek 'n sonde gedoen deur my te verneder, sê Paulus, sodat julle verhoog kan word, omdat ek die evangelie van God kosteloos aan julle verkondig. Kosteloos. Sjoe. Dit sê dat daar's ouens wat voorspoed preek. Jy weet, maar voorspoed in my sak. Maar ons sal aan die dag daaroor hanteer. Ja. Maar wat sê jy van die olie? Nee, wel ek sien daar's 'n bekommernis by mense. Ek sien mense raak begin ernstige vrae vra. Ek sien dat die tye anders is as 3 jaar terug, 5 jaar terug, 10 jaar terug. En ek sien dat mense, hulle hoor jare al, die Here kom, dat het 'n afgesaagde story geraak. Maar ewe skielik, is dit asof mense hulle saak met Jesus wil regkry. Ewe skielik is dit asof hulle lewe wil regmaak. Ek praat van bloedlyn, ek praat van bevryding, wat niemand eintlik ooit belang gestel het in nie. En ek het nou die dag gelees, dat daar 10 maagde, hulle was allemaal gered. Hulle het allemaal die olie gehad. Hulle was reg, party van hulle duiwels uitgedryf, party van hulle het visioene gesien. Het staan nie in die woord nie, maar dit is wat Christene dan het. Dit is die eienskappe van hulle. O, mense sal drome droom, met die uitstorting van die Heilige Gees. Jong mense sal gesigte sien. Nou, o, mense sal ook drome droom, of jong mense ook, want Josef drome droom, toe hy jong was. En absoluut. Verder, en ek sien dat hier, dis asof die mense wat sê hulle is bruid, begin stille raak. Want hulle besef, daar staan geskryf, 5 het olie gehad, 10 het olie gehad, maar 5 het die extra olie gehad, en dis net die, en jy gaan mooi, gaan lees dit weer, dis net die 5 wat die extra olie gehad het, wat het gemaak het.
Die deur was toegeslaan en die ander vijf, hulle was allemaal christene, maar hulle het nie gemaak nie. Je weet, dus maar interessant, Jezus wordt ons hemelse bruidegom, want daar is die bruiloftsfeest van die lam. Nou, ons sê altijd, as jy tot wedergeboorte kom, word jy wat Amanda is, die seun van God genoem, sê Romeine. Mm. Nou, word ons saam die bruid van Christus. Nou probeer ek aardse dinge met hemelse vergelyk. Mm. Alhoewel, daar verskillende maniere is, en ek wil raak aan die begrip, die vijf onwyse maagde, raak hulle verlore, bly hulle achter. Nou praat ons oor die wegraping, is daar een wegraping, of is die wegraping nie beter kom, is diezelfde ding. En nou, predikers kom, en hulle antwoorde verskil van mekaar. Ek het deur die jare, ek dien die Here nou van 16 Juli 1961, 10 uur die aand het ek die Here aangeneem. So is nou so, omtrent 63 jaar. Dis baie lank. Ek ruil dit vir niks nie. Nou, ek wil raak aan die begrip van die stem van die Here. Nou, hoe praat die Here? Ek het geleer dat hy op vier basisse maniere met ons praat. Mm. En ek gaan raak aan hierdie begrip. Hy praat met ons deur gelykenisse. Gebruik gelykenisse. Mm. Ons gaan later daarna kyk. Dan skaduwees, types en simbole. Skaduwee, iets in die ou verbond, wat een vervulling het in die Nuwe Testament. Mm. En dan een type, ek gaan dit later verduidelik. Nou sê Spreuke 25:2, dit is die eer van God om een saak te verberg. Onmiddellik het dit my gepla. Hoekom wil God een saak verberg? Want het jy werklik een honger en een dors na die Here? Want Hebreërs 4:12 sê die woord skei tussen gees en siel. So die oomblik wat die woord skeiding bring tussen gees en siel, as ek praat van gees en siel, dan het ek een gees. Ek is een gees, ek het een gees. Ek is nie gees van God se beeld geskape. Ek het een siel, my wil, my denke, my emoties, en ek woon in een tent, my vijf sintuie, waar ek voel, ruik, proef, smaak, of die vijf sintuie. Nou kom hy sê, het is die eer van konings om het na te speer. Nou wie is een koning? Betekent dit net dat koning Charles kan dit naspeer, dan is God de aannemer van die persoon. Mm. Nou sê 1 Petrus 2:9, jy is 'n koninklike priesterdom. So weer eens, jy as vrou word 'n priesterdom genoem. Nou bring ons by ander vraag, mag een vrou iets sê? Mag een vrou preek? Mm. Baie mense sê, vrou word nie naby toegelaat nie. Mm. Die Here stort sy Heilige Gees uit op seuns en dogters, en hy roep ons om sy getuies te wees. Nou, kan die Here, wat maak Amanda op die program? Dan mag Amanda loftes nie op die program wees, want sy is een vrou. Mm. Maar nou gaan die Here aan en hy sê, onder Christus' leiding, onder die leiding van die persoon van die Heilige Gees, ek het nou die Sondag daaroor gebedien, mense sê, Heilige Gees het vir my gesê, ek sê, ek sukkel daarmee, want ek sê die Heilige Gees. Ek sê nie, Cyril Ramaphosa het vir my gesê nie. Ek sê die president Cyril Ramaphosa. Of ek nou glo in wat hy het of nie, uit respek. Respek vir die persoon van die Heilige Gees. Want dit is die derde persoon in die goddelike drie-eenheid. Nou, omdat ek net 1 jaar theologiese opleiding het, nou moes ek kom en ek moes sake naspeer. Maar, wat doen ek? Hoe begin ek soek? Die Here praat met mense. Hoe praat hy? Hy praat met jou gees. En as jy byvoorbeeld die Bybel lees, dan praat die Here met jou. Ek onthou Prof Henny Staander vir my gesê, gaan lees jou Bybel, dan sal die Here met jou praat. Mense kom en sê vir my, die Here praat altyd met my. Dan denk ek, is ek so ongeestelik? Hy praat nie altyd met my nie, maar as ek my Bybel oopmaak, praat hy met my. Ek het 'n dubbele knie vervanging gehad, wear and tear. En nou lê ek sê, Here, is 'n goeie tyd om met my te praat.
Ek is vastgevang. Een man het nie een woord met my gepraat nie, maar as ek die Bybel oopmaak, dan praat die Here met my. En as ek sê ek die Bybel oopmaak, even skielik, nou sê jy, waar begin jy? Ek gebruik net een voorbeeld. Ek sê, Here, wat moet ek, wat vir my sê? Hy sê, gaan op Psalm 23. Ek sê, ach, Here, ek ken dit. Die Here is my herder. Hy sê, lees dit hardop. Geloof kom die woord nie aan oor daarvan. Ek lees, die Here is my herder. Hy sê, nie plaas jou naam daar. Die Here is Nebel se herder. Hy sê, maar jy het bygevoeg, hy jaag jou met die zweep. Ja, want dit jy het nie gelees, die herder loop voor nie. So. Hier kom ek in Israel. En ons gaan na die plek waar die skaapwagters in die velde was. En ek dink aan die engele wat kom. En hulle kom sê, sing van die komst van die Here. En hierdie vier herders, die gids sê vir ons, hulle doen het nou nie meer nie. Ek praat nou van 35 jaar terug. Die vier herders staan mekaar in gesels. Daar is seker so, ek het geskat 1000 honderd skape. En die herder, soms sy naam is Piet, loop, kyk nie om nie, en hy roep sy skape. Susan, Koos, Piet, en die vier troppe deel so. Ek sê vir die gidsen nou. Dit was seker fantasties om dit te sien. Die skape hoor my stem. Ek ken hulle by die naam. Ek roep hulle by die naam. Jach, dit was my wonderlik. Nou, as ek in Durban, hoor ou die stoorbare stem van die Here? Ja, soms. Die Here praat met my, hoorbaar. Ek kyk eers wat my skoonpa is, want hy het Parkinson's en hy loop in die gang rond. Maar is nie hy nie. En toe die slaap derde keer, ek het geen slaap, is 2:00 AM. Nou, volgende oomblik, die Here se stem vul die hele huis. Ek is in die gang, ek hoor hom net soos ek in my kamer gehoor het. En ek hoor die stem van die Here wat sê, Neville, hy roep ons vir Samuel. En Elia sê Here, ja, hier is ek. Ek sê, Here, hier is ek. En hy gee my 'n profetiese woord vir een van die groot leiers in Suid-Afrika. Jy het ek gehuil, Neville. Jy huil. Ek kyk na my vrou en ek dink, hoe slaap jy? Die Here praat. Jo. Maar ek het gehoor dat die Here met jou kan praat. Soos met Paulus op die Damaskuspad. En soos wat die Here gepraat het met Jesus, dis my geliefde seun. Wat sê hy toe vir jou? Welba. Hy het my 'n profetiese woord gegee. Ek wil dit nou nie noem nie, maar die profetiese woord het in die letter in vervulling gekom. Jo. Ek moes vir een van die leiers van die land, wat 'n reuse kerk gehad het, 'n woord gaan bring. En die essens van die woord was, ek het jou toevertrou met baie. As jy nou my stem sal bly luister, sal hierdie beweging oor die wêreld beweeg. Maar, soos Paulus kom en hy sê, daar's net een fondament, Christus. Hy sê, ek het 'n fondament gelê, Christus. Die soliede klipfondament, maar 'n ander bou daarop. En my woord vir die persoon was, jy kan nie alleen bou nie. Dit gaan nie oor jou nie. Anders word jy 'n Messias figuur. So. En as ek sê, is maklik vir 'n prediker om 'n Messias figuur te word. Hier is, en ek gaan name noem, hier is 'n prediker in Johannesburg, Alflikou. Hy kom by sy kerk aan, in 'n convertible vir Rolls Royce. Ek weet nie wat die Afrikaans is vir convertible. Dis 'n convertible. Dis 'n convertible. En hy het polisiemotors wat vooruit ry in 'n rooi tapijt en stap in die kerk in. Jy sien, dis 'n Messias figuur. Ek kan nie 'n Messias figuur word nie. Jy kan dit nie word nie. Daarom rig die Here 'n kerk op, dat ons nie meer iemand op 'n troon plaas nie. As ek net by Amanda Loftus kan uitkom, as ek net by Neville kan uitkom. Nee, kom by die Here Jesus uit. Nou, gaan die Here aan en hy sê iets interessant. Hy sê,
Ons moet verstaan, die Heilige Geest met ons, die Heilige Geest in ons, en die Heilige Geest op ons. As ek wil net ons tydjie dophou, die Heilige Geest met ons, of in ons, 2 Korintiërs 6:19, hy sê, of weet julle nie dat julle lichaam een tempel van God is, en die Heilige Geest in julle woon, dat julle nie aan julle self behoort nie. So jy behoort nie aan jouself nie, want jy is dier gekoop, in Petrus 1:18-19, met die kostbare bloed van Jesus. Nou kan ek voor die spieël staan, en jy kan sê, dankie Here, het my dier gekoop. Ek is nie goedkoop nie. Ek het jou vertel van hierdie meisie, wat die escort meisie, wat al hierdie wele bring. Sy hoor in die dienst, ek is dier gekoop. Sy begin onbedaarlik huil. Sy gaan huis toe bring alle juwele. Sy sê, ek het my lichaam verkoop. Ek het so 65.000 rand een maand, plus minus, belastingvry verdien. Maar ek kan nie meer nie. Ek is dier gekoop. En sy huil, ek sien al die juwele, sy sê, ek vertrou dit aan julle. Gebruik dit, om mense na die Here toe te lei. Soos ek. En toe gaan werk sy vir hoeveel een maand? Toe gaan werk sy vir 10.000 rand. Kan jy geloo? Sy moet haar leven aanpas. Jy bel een man haar. Hy sê vir haar, jong, kan ons weer so maak soos in die verlede? Sy sê, meneer, jy verstaan nie. Hy sê nie, ek sal dubbel betaal. Want jy is baie goed. Sy sê, meneer, is jy bereid om met jou bloed te betaal? Sjo. Sy sê, is jy nou een vampier? Sy sê, en voorst ek een antwoord slaan nie die voor nie. Sy sê, weet nie wie het al gebel nie, want hy het nie sy naam genoem nie. Sy sê, maar sy weet. Want sy sê, Jesus het my met sy bloed gekoop. Jy kan my nie bekostig nie. Ek is klaar gekoop. Nee, wel, hoekom glo mense dit nie? Soveel mense glo dit vandag nie. En ek dink hulle gaan voor Jesus eendag staan, maar Jesus wil sê, maar daar is alles, ek het vir jou gesterf, daar was die woord, jy het nie gevat nie. En dan gaan die verskriklike spyt oor hulle kom. Ek het in die vorige program, geef my net jou hand, ek het in die vorige program vertel, ek sit op die vliegtuig, langs die boeddhis, en ek sê vir haar, kan ek net jou hand vat? Sy sê, ek is een boeddhis, ek sê, ek is een christen. Ek sê, ek is saam met Jesus gekruisig. Ek sê, ek wil hier moet voel, hoe die spykers deur jou hande gaan. En Jesaja 49 sê, hy het jou naam geskryf, uitgeskryf, op die tafels van sy hande. En hierdie boeddhist begin huil, 5 minute lyk een boeddhist na die Here toe. Ek sê, vir wat is met jou gebeur? Sy sê, toe jy begin skryf, toe voel ek, hoe die spykers deur my hande gaan, en ek besef, ek is dier gekoop. Toe kan sy leer, ek kan om my man na die Here toe te lei. Want ek moet nou van die vliegtuig afklim. En sy moet een disipel word. So sy kan nie na my toe hardloop nie. Nou kom die Here en hy sê in Johannes 14, en hy sê hier in vers, miskien het ons net tyd om dit klaar te maak, vers 15 tot 17, as jylle my lief het, bewaar my gebooie, en ek sal die Vader bid, en hy sal jylle een ander trooster gee, wat om by jylle te bly tot in ewigheid, die gees van die waarheid. Wat is ons vraag? Heilige Gees, lei my in die waarheid. Maar daar kan ek nie ander God hê nie. God is jaloerse God. Kan nie God en voorvader Gees hê nie. Ek kan nie God en mammon hê nie. En mammon maak mense blind. Daarmee sê ons nie, niemand mag geld hê nie. Ons gaan later oor geld praat. Want as jy geld jaag, word jy blind. Een van die Here se profete, Elisa, uit die dienskrag, Gehasi, hardloop achter na Aman aan. En toe hy terugkom, sê Elisa, het my oog jou nie gesien nie. Hy sê, die melaatsheid wat na Aman aangekleef het, gaan jou aankleef, jou geslagte verewig. Daar is een bloedlijnvloek. Baie keer, nie baie keer nie, maar soms is dit omdat daar geldgierigheid in die familie was.
is daar een vloek van een ziektetoestand. Hoe breek ik dit? 2 Korintiërs 5, 17. Daarom. Waarom staan daar daarom? Als iemand in Christus is, is een nieuwe skepsel. Die oude ding het voorbij gegaan. Kijk, alles het net geword. Ek laat mense dit belei. Ek sê, jy is nou in een nieuwe bloedlijn. Dan vat ek hulle weer by die hand, kan jou ander hand vat. Dan sê, kom ons verklaar die bloedlijn afgesluit. Is gebreek. Sê nou saam met my. Dan laat ek hulle sê, ek is maar een nieuwe skepsel. Maar kom ons doen ja, het fysisch, laat mense as jy, saam met ons. Terwijl ek Amanda's hand neem, gaan ons saam belei. Kom, belei dit saam met my. Ja. Ek is een nieuwe skepsel. Ek is een nieuwe skepsel. Omdat ek Jesus aangeneem het. Omdat ek Jesus aangeneem. Ek verklaar. Ek verklaar. Die ou dinge het voorbij gegaan. Die ou dinge het voorbij gegaan. Kijk. Kijk beteken vorentoe. Nie achtertoe. Alles het niet geword. Alles het niet geword. Ek het een verlede. Ek het een wat verlede. Wat ek moet afsny. Wat ek moet afsny. Ek verklaar dit afgesny. Ek verklaar dit nou afgesny. Ek verklaar die bloedlijn vloek gebreek. Ek verklaar die bloedlijn vloek nou gebreek. In Jesus naam. In Jesus naam. As jy saam met my gebid het, breek ek een bloedlijn vloek nou oor jou. Jy is een vrou wat kyk. Amen. Jy is twee. Die een het kanker. Je het borstkanker, die ander een, constante hoofdpijne, en die Heere raak jou nou aan. Jy sê, kan hy? Psalm 107 vers 20, hy het sy woord uitgestuur en hulle genees. Matteus 18, 19 sê, as twee woord iets sal saamstem. Amen. Dit het gebeur. Amen. Nou ons gaan met taal maak in hierdie program, en ons gaan opvolg. Mag jy dit geloof, dit wat jy nou gedoen het, want om een generatie vloek te breek is amazing, as jy in die vrye daarvan loop. Party mense sê, net jy moet vir my bid, of ons moet gaan uitvind, dat is mense wat kartering gedoen het. Ek gaan net dit sê, dan gaan ons program afsluit. Kartering beteken, kom ons trek een kaart op, ons kyk wat het in Pretoria gebeur, wat er vloeke is, wat weet jy? Wat het jou opa gedoen, of wat het jou oma gedoen? Weet jy? Ja. Ek bid vir 7 vrouwens op een woordnaksiekamp. Ek vir allemaal moet opstaan, wat nie kan kinders sê nie. Staan 7 op. Sit langs mekaar. Ek sê, waar kom julle vandaan? Van Reids. Ek sê, Here, en? Sê, is bloedlijn vloek. Daar is bloedvergiet in Reids. Here, waar? Hy sê, dit maak nie saak nie. Kyk na die bloed van Golgotha. Elke druppel. Gekoop, ten volle betaal. Ja. Elke druppel. Gekoop, gekoop, ja. Ten volle betaal, die prijs is betaal. Hulle kan nie kinders sê nie. Sê, leg jou hand op jou kop, leg dan, verklaar, jy is een nieuwe skepsel. Verklaar, die vloek is oor jou gebreek. Amen. Sit jou hand nou op jou baarmoeder. Nou, sê, en as jy nie vrymoedigheid het nie, gee my jou hand, kom by elkeen. Ek sê, sê saam met my, ek is een nieuwe skepsel. Wat ons nou net gedoen het. Oude ding het voorbij gegaan. En God het in Genesis gesê, wees vrugbaar. Ek sê, wees vrugbaar. Ek sê, en jou man, as daar een spermprobleem is, wees vrugbaar. Want God het julle twee een gemaakt, en hy sê, wees vrugbaar en vermenigvuldig. Ek gaan afsluit hiermee. Amanda, na 9 maanden, kraam al 7, binnen 7 dagen van mekaar. Al 7 kinders. Nou bel 2 myne sê, kan hy die kinders nie wel noem? Ek sê, geen omstandigheid. Nie wel 1, 2, 3, 7. Ek sê, anderster, wonder mense, wat het julle gedoen? Ek wil nie, dat is altyd die komiese deel. Ek eer die Here by die 7 kinders, want God het vir jou gesê, en ek wil bysê, as jy nie vrugbaar is nie, verklaar die vloek oor jou gebreek, en ek sê vir jou, wees vrugbaar en vermenigvuldig. En as een vrou wat na my kyk, jy is 32 jaar oud, jy het endometriose, ek steek die woord van God, soos een tweesnijdende swaard, in jou baarmoeder, en ek snijd dit uit. Steek die woord in, wat die salving is, wat die juk breek, en ek sê, wees vrugbaar, en vermenigvuldig, en jou manse spermtelling is swak. Ek breek die vloek oor hom, en ek beveel, dat dit genees is, in Jesus naam. Dit gaan net gebeur, as jy dit vat. So jy moet het vat. Hy wat glo. Ja. Amanda, baie dankie. Dankie, ons stem saam. Die Here wag oor sy woord om dit te volbring. Amen. Die Here seën jou.